Die landbounuus word verskaf deur Veeplaas, die tydskrif vir die veeboer. Die landbounuus word met trots aangebied deur John Deere Financial. In vandag se landbounuus, 'n kode vir predasiebestuur, wolpryse daal effens, Graan SA se produsent van die jaar en plantgroente in jou tuin. Die raamwerk vir 'n kode van beste praktyke vir predasiebestuur is op 'n onlangse vergadering van die Predasiebestuursforum goedgekeur. Die raamwerk bevat 'n aantal aanvaarde metodes vir die beskerming van vee teen roofdiere. Die dokument kan op die Predasiebestuursforum se webtuiste afgelaai word. Die wolmark het van dese week lusteloos vertoon met die Cape Wool's Merino aanwyser wat met 0,8% gedaal het om op R112 per kilogram te sluit. Dit is 1,1% laer as die ooreenstemmende veiling van die vorige seisoen. Graan SA het sy produsente se suksesse tydens 'n onlangse spoggeleentheid gevier. Richard Hobson van die Noonan Ranch naby Setlagole in die Noordwes provinsie is tydens die geleentheid as die Graan SA en Syngenta graanprodusent van die jaar aangewys. Die minister van Landbou, Bosbou en Visserye, Senzeni Zokwana, het huishoudings aangemoedig om hul eie groente te plant. Zokwana het tydens World Food Day vieringe in Limpopo gesê dat die geveg vir voedselsekerheid op gesinsvlak moet begin. Nou, ons het nie hierdie week 'n nuus van die week insetsel nie, so dis nou reguit na Willem Basson wat verder gesels oor Roxy en haar storie. Daarna is dit weer my beurt met 'n bietjie sport. Ontbytsake landbounuus aan u gebring deur Veeplaas. Kry jou uitgawe vandag nog by jou naaste kleinhandelaar.